Kolossense 3 vers 12 tot 16 sê dat ons moet antwoord op Christus se liefde vir ons in ons verhouding met mekaar. Jesus Christus het deur sy Gees ons lewe in genade nuut gemaak en nou moet ons hierdie nuwe lewe teenoor mekaar leef. Ons moet geduldig wees met mekaar en mekaar vergewe as die een iets teen die ander het. Soos die Here ons vergewe het, moet ons mekaar ook vergewe. Ons moet dus die genade en vergifnis van Christus vir ons teenoor mekaar leef. Ongelukkig kom daar dae waar dit baie moeilik word om te vergewe. Op dae waar dit vir ons as volgelinge van Jesus moeilik is om te vergewe, moet ons dink aan Matteus 6 vers 14 tot 15, dat as ons nie wil vergewe nie, ons bitterheid tussen ons en God kom staan en God ons nie kan vergewe nie. Dis op hierdie dae veral wat ek nie my kop moet volmaak met al die slegte wat die ander persoon aan my gedoen het nie. Ek moet eerder my kop volmaak met wat Christus vir my gedoen het, hoe hy my, sonder dat ek dit verdien, vergewe het. As ek my kop nie volmaak met pyn nie, maar met die genade in Christus, wil ek hierdie genade met ander begin deel. Ek wil Christus se liefde en genade aan my deel met hierdie mense wat sy genade ook baie nodig het. Christus se genade aan my word dan vir my so groot dat ek dit graag met ander deel deur vergifnis. As mense jou seermaak en beledig, waarmee maak jy jou kop vol? Is jou kop dan vol met dit wat die ander verkeerd gedoen het, of sien jy dit as 'n geleentheid om reg te doen aan daardie mense deur die genade en liefde van Christus, deur vergifnis teenoor hulle te leef?